die tyd vir ons musiekprogram Versamelaars Klub. Baie, baie welkom. Ons hoop jy gaan vanaand sommer lekker saam luister na die volgende 45 minute of wat se musiek. En Versamelaars Klub, ons sê maar net weer, vir die wat dalk nou vanaand vir die heel eerste keer na hierdie program luister, dit is 'n program waarin ons vir fanatiese musiekversamelaars 'n platform geskep om die musiek wat hulle in hulle versameling het, sowel as die kennis daarvan met ons luisteraars te deel. Vanaand is dit die beurt van André Kokkie. André, goeienaand en baie welkom in ons ateljee. Dankie Pinaar, ek sien baie uit na vanaand se program en ek dink die luisteraars wat baie lief is vir gitaarmusiek gaan al vanaand se program geniet. Dit is verseker so. Wat is jou tema vir vanaand se program? Wel, verlede by 'n vorige geleentheid het Jackie Bos gesê dat dit algemeen is in Europa dat instrumentale musiek die treffersparade sal. En hier in Suid-Afrika gebeur dit nie sommer nie. En hy het spesifiek verwys na mense soos Dion van der Merwe, goeie gitaarspeler. Absoluut. Maar daar is ook ander mense. Ek denk aan skitterende concertina-spelers wat ons in die land het. Corrie Norkeen, Niels Matthys, Fanny Bosch, die lys gaan net aan. Ons het skitterende mondvluitjie-speler gehad, Vincent van Rooyen, een man wat de tweede plek bij een wereldcompetitie gewen het. Trekklavierspelers, Nico Karsten, Sergio Zampoli, Theo Erasmus, Mike Forre, saxofoonspelers, Johnny Fourie, gitaarspeler, Blackie Swart is ook uitstekende gitaarspeler. So ons het 'n magdom van uitstekende musikante in hierdie land. En vanavond gaan ons luister na een van die beste gitaarspelers wat hierdie land nog opgelever het, en dit is Ricardo Borman. Hey man, het gaan een baie, baie lekker program wees. Geef vir ons net so 'n bietjie achtergrond oor Ricardo Borman. Waar het hy groot geword? Wanneer is hy gebore? En al die lekker dinge. Ja, hy is gebore op die 27ste juni 1931. En sy volle name was Ricardo Agostino Johannes Borman. Wacht, nou jy sê nou Ricardo, maar ons ken hom as Ricardo. Hoe werk dit? Ja, hy het sy naam, later in sy lewe het hy verander na Ricardo, wat eintlik die stamnaam of die familienaam, die Duitse naam was. So hy die Ricardo het hy gaan verander na Ricardo om weer terug te gaan in die familiegeskiedenisname. Interessant, nee? Ja, hy was die seun van oom Kerry Borman. Oom Kerry se naam was ook Ricardo. En sy ma was Johanna Christina Brits. En Ricardo is gebore in Bykerwil in die Lichtenburg distrik. En hy was die jongste van 7 kinders. Maar kom ons luister na die eerste nommerkie, die Ricardo, baie bekende nommer deur hom. En hierheen staan bekend as Skemeraand, en dit is 'n skepping van die komponis Cyril Stapleton.
Nou ja, ons versamelaarsklipprogram is lekker op dreef, die gitaarspel van Ricardo Borman, skemer aan. O, André, hierdie is dan suiwer muziek, hè? Absoluut. Baie suiwer muziek. Yes. Waar kom sy belangstelling in muziek vandaan? Vertel vir ons bietjie, ons luister. Ricardo, hy kom uit 'n baie muzikale familie. Sy pa, oom Kerry, was een baie bekende concertina-speler. Hmm. Oom Kerry se pa was ook een concertina-speler. En oom Kerry se oupa was ook een concertina-speler. My wereld, so die muziek is maar in die bloed van die Bormans. Familie, ja. En Ricardo het baie, baie belang gestel in muziek van jongs af. En oom Kerry het baie, baie zwaar gekry. Hy het op die myne gewerk in die diamantveld. En daar was nie geld om vir Ricardo een gitaar te koop nie. En Ricardo moes maar self een plan maak. En hy het toe maar as een jong seun dat hy roomhuis en vrugte en groente verkoop om sakgeld te verdien. En toe het hy uiteindelik vir hom een gitaar gekoop. En op 14-jarige ouderdom het hy as leerling aan die Monument Hoërskool in Kreeusdorp het hy sy eie orkes begin. En hy het ook in sy pa se orkes gespeel. Vir 'n paar jare. Ja. Kom ons luister na nog 'n nommerkie. Hierdie is een van my gunsteling Ricardo Borman nommerkies. En hierdie een is ook 'n skepping van Ricardo Borman. Ons sal ook die orrelspel van Dan Hill in hierdie liedjie hoor. En hierdie een staan bekend as Gitaar Razzmatazz. Voordat ons daarna luister, André, onthou gerus 47887. Dis die nommer van ons teksboodskaplyn. As jy vir ons wil sê, hoe ervaar jy die musiek in vanaand se versamelaarsklip? 47887. Hierdie is net allemaal lekker ritme, hè, André? Ja, lekker. Gitaar. Dansritme. Reis met huis, ja. Ricardo Borman, onthou 47887, dit is die nommer van ons tekstboodskaplijn. Het hy aanvankelijk gitaar gespeel, of was daar ook een ander instrument voor dit? Nee, het aanvankelijk het Ricardo banjo gespeel. Wow. En in sy pa se orkes, daar het een man met die naam van Barnard, wat Ricardo se swaar was. Hy was een van die orkeslede. Mm-hmm. So het Ricardo nou ook bietjie gitaar leer speel by Van Barnard. En so het hy nou later oorgeslaan na die gitaar, wat hy nou sy hoofinstrument gemaak het. En hy het baie belang gestel in die gitaarmeesters, Les Paul, Django Reinhardt en Andres Segovia, sy gitaarspel. So hy het hom eindelijk geïnspireer om ook een goeie gitaarspeler te word. Kom ons luister dan nog een nommerkie van Ricardo. Dis ook een skepping van hom, een van sy composities. En hierdie ene staan bekend as Karebos. Waar kom die liedjie se naam vandaan? Jy weet, Pienaar, is nou interessant. In die tyd van toe Dokter Verwoerd nog
die eerste minister was van ons land, het hulle begin soek na olie. En die eerste plek waar hulle begin soek het in die Karoo was Karoobos. En Ricardo Borman het teruggedink aan daardie plek en toe het hy hierdie liedjie genoem na Karoobos. Hier om net eens behoorlijk kans om plaat te speel. Ricardo Borman Karoobos. Technisch, André, was hy 'n ongelooflike gitaarspeler, nee? Baie, baie goed. Maar dis omdat hy wou 'n goeie gitaarspeler wees. En hy het die talent gehad en hy het dit gebruik. Ja, en hy het so gemakkelijk sy ding gedoen, nee? Baie, baie gemakkelijk. Ja. André, ek sien dat hier is 'n luisteraar. Dit is Ina Brouwer van Valeria wat vra, ons moet toch net asseblief herhaal, in watter jaar is Ricardo Borman gebore? Hy is op die 27ste juni. 1931 gebore. 1931, ja. Wanneer het hy sy eerste plaatopnames gemaak? Ja, hy was 18 jaar oud. Toe het hy sy eerste 78 spoed plaatopnames gemaak. En die eerste liedjies op daardie plaatopnames, sy titels, was Gogobi en Mari. So daardie plate het hy in 1949 opgeneem. Kom ons luister na nog een nommerkie. Hierdie is... Lente Vrolijkheid, dis een van sy bekendstes, nee? Ja, dis baie bekende liedjie en is ook 'n komposisie deur Ricardo self.
Sê hier is al lekker muziek hier van Ricardo Borman, Lente Vrolijkheid. André, daar is so'n Latijns-Amerikaanse inslag, nee? Ja. Ja, kyk, Ricardo Borman het nie net boeremuziek gemaakt nie, hy het ook ander verskillende stijde. Hy het een verskeidenheid genres muziek kon hy speel. Hy was baie, baie talentvol. Absoluut. Kom ons loer gauw vinnig na ons SMS-lijn. Audrey, baie dankie vir jou tekstboodskaper. En nou van Garsfontein, Nancy. Hier is ook van Die Bleeker. Anoniem, baie, baie dankie. Kom ons kyk gauw vinnig ook hier. Tissa, Joan van Ermelo, baie dankie. Magda, Doringpoort. En so gaan die, kom die SMS en nou die een na die ander. En André, jy het nou weer vanavond een wenresepie beet, ou maat. Onthou 47887. As jy nog nie van jou laat hoor het nie, maak nou so 47887. Nou, Ricardo Borman, jy weet, was hier die wonderlijke gitaarspeler, hy het plaatopnames gemaakt. Het hy ooit muziektoere gehad, concerttoere? Ja, hy het een verskeidenheid concerttoere onderneem. In 1956, 57, het hy saam met El Debo door Suid-Afrika getoer en ook door die destijdse Suid-Afrika wat nou vandag Namibië is. Ja. En hy het gereeld daar saam met die mense opgetree. Ek kan nou nie help om te vraag nie, André, het sy pad dalk gekruis met die van oom Hendrik Susan, want baie van die ouwens daai tyd het saam met hom. Sy pad het met Hendrik Susan gekruis. Toe hy nou van die toer terugkom in 1957, het hy voortgegaan en nog plaatopnames gedoen. En hy het baie saam met Rassie Erasmus en Skalk Burger, wat een goeie klavierspeler was, en die trekklavierspeler Richard Vergottini ook, het hy opgetree. Kom ons luister na nog een nommerkie, ook Ricardo Borman skepping. En hierin sy naam is Ricky's Rock.
Hey, nee, kijk, dat is allemaal lekker. Een mens moet nou die meubels wegskuif en jou dansskoene aantrek. Rikkie's Rock, Ricardo Boorman. André, jy het vir my gesê dat toe jy die snit aankondig, toe wou ek vir jou vraag of daar dalk een verbintenis is tussen Rikkie en Ricardo. Sy vrou het hom blijkbaar so genoem. Ja, sy vrou het hom Rikkie genoem. Ja. Dit is waar die naam vandaan kom, Rikkie's Rock. Nou André, ons het een sms gekry van Thuis van Pietersburg. Nou Thuis, jy het gevra vir een specifieke liedje, my maat. Buit vas. Ons is amper daar. Het hy ook ander groot toere gehad of het hy net saam met El Debou getoer? Ja. Kijk, hy, toe hy in 1957 nou teruggekom het, van die toer saam met El Debou, toe het hy klompie plaatopnames gemaakt, soos ek genoem het, in 1958, dit is my geboortejaar, toe het hy saam met Nico Karstens, die briljante Nico Karstens, en Roy Martin, toe het hy saam met hulle deur Suid-Afrika getoer. Maar kom ons gaan aan na die volgende nommerkie. En hierdie een se naam, dit is ook een skepping deur Ricardo Boorman. Absoluut. En die titel van die liedjie is Rezano Garcia. Hey, waar kom die naam van die liedjie vandaan? Rezano Garcia is een dorpie in die Maputo-provincie in Mosambiek. En dit is daar op die grens nabij Komati Poort by die Lebombo grenspos. En die liedjie is na die plek vernoem. Is die bekende Rezano Garcia, soos gespeel deur Ricardo Boorman. Jy is ingeskakel by Pretoria FM en ons hoop jy luister nog baie lekker saam na die muziek in vanaanse versamelaarsklub. Ons kuier vanaand lekker saam met André Kokkie en die wonderlike muziek en die gitaarspel van Ricardo Boorman. Nou, André, toe hy nou teruggekom het van hierdie tour saam met Nico Karstens, wat het toe gebeur? Ja, het hem die jaar daarna het hem by die staande mag aangesluit. Dit was 1959
En hy het daar lid geword van die SA Leerorkes. En daar het hy ene dominee pap geïdentificeer as 'n uitstekende musikant en hy het vir Ricardo probeer ooreed om 'n kerkorrelis te word. My wêreld. Nou goed, daarvoor het hy formele musiekopleiding nodig gehad. Ja, vir die doel is hy toe nou na die musiekkonservatorium in Pretoria. Uitsa. Waar hy nou amptelik musiek gaan studeer het en hy het ook ingeskryf by UNISA, waar hy in musiektheorie studeer het. O ja. So, kom ons luister na die volgende nommerkie. Dis ook een skepping deur Ricardo Borman en hierdie staan bekend as die gitaarpolka. Daar is Ricardo Borman met die gitaarpolka by Pretoria FM. Andre, ek sê vir jy sê, hier was, of wees nou vanavond, so baie SMS'e. Kom ons kyk gauw vinnig. Frans van die Kerk, baie dankie vir jou tekstboodskap. Alet van Heerden, kom ons kyk gauw ook. Kathleen Venter, Thuis van Pietersburg het ons by uitgekom. Erika van Kuruman, die Kurumanners luister ook vanavond na ons. Corrie en Anita, en ons sê ook baie dankie aan Ina Brouwer. Onthou 47-87. Was hy getroud, die man? Ja, Ricardo Borman het op die 2 maart 1960 het hy in die huwelik getree met Gertruida Maria Williams. Dit klink soos 'n goeie boeremeisie. Ja, sy was 'n mooi vrou, sy was 'n model. En hulle het hulle gevestig in Johannesburg. En Ricardo is toen nou daar aangestel as muziekdirekteur by een baie bekende platenmaatskapie. Ja. En in die tyd, toe hulle nou daar gewoon het, het hy heel wat plaatopnames gemaakt saam met Dan Hill en Nico Carstens. Maar kom ons luister na die volgende nommerkie. Ja. En hierdie een, wat interessant is, op een langspeelplaat van Nico Carstens met die titel Springbokland, staan hierdie liedjie bekend as Boerepartytjie. O ja? Maar later het Ricardo hierdie liedjie sy naam verander na Sondebok. So kom ons luister. Thank you.
lekker speel. Ricardo Borman, Sonnebok. Andre, ek sien, hier is een luisteraar, Leonora Smit van Waverley in Pretoria. Sy wil graag weet of hierdie muziek alles op een serie beskikbaar is. Nee, die muziek waarna ons vanavond luister, heel wat van hierdie muziek kom van my langspeelplate. Hoeveel langspeelplate het jy van Ricardo Borman? Ek dink het so 17 of 18 verskillende langspeelplate. Dit is een mooi klompie hoor. Ja, ek dink ek het elke langspeelplaat wat hy ooit gemaakt het. My wereld, nee, dit is goed. Ja. Eddie van Henenman daar in die Vrystaat, hy is ook een gereelde luisteraar hierdie tyd van die aand en hy sê die muziek is Pyk Andre, jy kan maar weer kom kuier. O Eddie, ons gaan vir jou verseker sê Andre kom definitief. Kom hy weer kuier. Nou, André Ricardo Borman het nou die studies wat hy gehad het in musiektheorie, en wat ons wil weet is nadat hy die studies voltooi het, het hy toe gekomponeer, bladmusiek. Ja, daar was 'n geweldige gebrek aan, ek dink tot vandag nog, is daar 'n groot gebrek aan bladmusiek vir gitaar, ligte musiek. Hmm. En juist om die rede het Ricardo baie nommerkies self gekomponeer. En hy het toen nou die agtergrond en die formele opleiding gehad om dit te kon doen. En wat ook baie interessant is, is dat in 1966 het sy langspeelpraat met die titel Gitaarritmes verskyn. En dit was die heel eerste stereo of stereofoniese langspeelplaat wat net uit Afrikaanse liedjies bestaan het. So dit is die eerste stereo Afrikaanse langspeelplaat gewees. Kom ons luister na nog een nommerkie hierdie ene. Is ook een Ricardo Borman skepping en dit staan bekend as Dik en Densie. Jy weet, André, die liekie het nou een baie interessante naam, Dik en Densie. Jy weet nie dalk waar hy aan die liekie sy naam gekom nie. Nee, ek weet ongelukkig nie, maar ek sal graag wel weet. As iemand weet, moet hulle my laat weet. Ja, definitief. André, die tyd vir vanaandse program is amper verstreken, net kortliks. Hoe het sy lewe toe hierna verloop? Wat het hy toe alles nog aangevang? Ja, in juni 1969 het hy om weer by die leerorkes aangesluit en hy het 'n leidende rol gespeel in die stichting van die Weermagse vermaaklikheidsgroep. En die groep het ook vir die manne op die grens gaan optree daar die tyd. Ja. En in 1972 is Ricardo en sy vrou se dogter, of hulle toe nou een dogter gehad met die naam Lisa, en later hulle toe ook 'n seun gehad, en sy naam was Ricardo Junior. So hy het op een gevorderde ouderdom eerst kinders gehad. Ja, hulle was so 12 jaar getrouwd, dus die eerste kind nou eerst geboren. In 1980 het hy toe nou bedank uit die Weermacht, en toe het hy een muziekskool in Kreersdorp, waar hy gewoon het hy gestig, en hy het om voltyds daarmee bezig gehou, en hy het baie mense gehelp om gitaar te kon aanleer, en baie groot rol gespeel. Hy was een baie veelzijdige muzikant, en hy het nie net die banjo en die gitaar bespeel nie, hy het ook die Hawaïse gitaar, viool, banjo, of so het ons nou genoem het, die trekklavier, klavier, orrel, mandolien, basviool, klarinet, en hy het ook die saxofoon bespeel. En hierdie briljante muzikant is op die 2 April
in die jaar 2000 is hy oorlede. O, ja. So, kom ons luister na die laaste nommerkie in die program. Baie bekende nommerkie ook, jy kan van die, Ricardo. Ja, jy kan nie een Ricardo Borman program aanbied sonder om hierdie volgende te speel nie. Ja, dit was een van sy groot treffers. Ja. Een staan bekend as die grenswag. Lekker! Ja, ons het vanaand se versamelaarsklip op 'n baie baie lekker noot afgesluit. Ricardo Borman, een van sy groot groot treffers, en dis die grenswag. Andrei Kortjie, ons sê vir jou baie dankie. Te oordeel aan die klomp SMS'e wat ons vanaand gekry het, is dit baie duidelik. Ons luisteraars het die musiek vanaand weer baie geniet. Ons sien alweer uit na jou volgende program. Dankie Pinar, ek sien uit daarna om weer te kom kuier. Tot 'n volgende keer. Dankie.